Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer. Vandag kyk ek na huise. Wie van julle het al saam met mama en papa na 'n huis gaan kyk? Dit klink lekker aan die begin, maar dan kom mens gou agter dat dit nie maklik is om sommer net so 'n huis te kies nie, of hoe? Papa wil 'n groot motorhuis hê, mama wil 'n luukse kombuis hê, en julle soek dalk 'n groot swembad of grasperk. Wat dink julle is die belangrikste om na te kyk as 'n mens 'n huis soek? 'N lekker groot kamer? Nee! 'N huis moet veilig en gemaklik wees en 'n mens moet vrede in jou huis hê. Jou huis moet so lekker wees dat jy sommer na skool opgewonde is om huis toe te gaan. Het jy geweet dat daar 'n voeltjie is wat elke jaar 'n nuwe huis moet bou? Het jy al gehoor van 'n swaeltjie? Weet jy hoe 'n swaeltjie lyk? Hulle is klein en vlieg baie vinnig en ook baie ver. As die seisoene verander en dit winter word, dan vlieg hulle elke keer na warmer plekke toe en dan moet hulle weer 'n huis bou. Maar waar bou swaeltjies hulle huise? Swaeltjies hou daarvan om hulle neste in veilige en gesellige plekke te bou. Hulle kies dikwels plekke naby mense, soos onder die dakke van huise of in skure. Hulle gebruik materiale soos takkies, vere en modder om hulle neste te bou. Het julle al so 'n tipe nes rondom julle huis gesien? Julle moet bietjie gaan loer. Die voeltjies wil hê dat hulle tuiste sterk en gemaklik moet wees vir hulle gesinne. In die Bybel lees ons ook juis van hierdie voeltjies in Psalm 84 vers 4. Selfs 'n mossie vind 'n tuiste en 'n swaeltjie haar nes, waarin sy haar kleintjies neerlê by u altare, Here, Heerser oor alle magte, my koning en my God. Maats, wat kan ons uit hierdie gedeelte leer? Ons leer dat net soos die swaeltjie 'n sterk nes bou, kan ons ook leer om sterker huise te bou. Wat is dinge wat 'n huis sterk en gelukkig maak? Dinge soos liefde, vriendelikheid en om tyd saam as 'n gesin te deel. Dit leer ons om mekaar te help, want swaeltjies werk ook saam om hulle neste te bou. Hulle help mekaar om materiale te vind en 'n veilige plek vir hulle gesinne te bou. In ons huise en gemeenskappe kan ons ook mekaar help. Wat is maniere waarop ons ons familie en vriende kan help? Ons kan daar wees vir hulle, ons kan vir hulle bid, ons kan 'n positiewe gesindheid hê. En as hulle ons nodig het, kan ons hulle help. Die Psalm praat van die swaeltjie wat 'n nes naby God se altaar vind. Dit herinner ons daaraan dat ons beste tuiste in God se liefde is. Wanneer ons God liefhet en op hom vertrou, vind ons 'n besonderse plek in ons harte waar ons veilig en geliefd voel. Net soos die swaeltjie 'n tuiste naby die altaar vind, kan ons ons tuiste in God se liefde vind. Daar sy maats, laat ons die verhaal van die swaeltjie onthou en die boodskap van Psalm 84 vers 4. Laat ons sterk en gelukkige huise bou, mekaar help en altyd ons tuiste in God se liefde vind. Net soos die swaeltjie 'n veilige plek vind. Tot volgende keer. Totsiens!